julle, ek hoop dit gaan baie goed met julle. Soos julle hier agter my kan sien, gaan ons aan met ons geloofsalfabet en soos julle seker in julle koeverte kon gesien het en dan nou kon geraai het, gaan ons vandag aan met die letter G. Nou wanneer ons vir die letter G praat, is daar baie woorde waar ons kan praat. Maar vandag gaan ons praat oor geskenke. Nou dink 'n bietjie by jouself, wat is die beste geskenk wat jy al ooit gekry het? Want ek dink tog ons almal het al ten minste een geskenk in ons lewens gekry, nê? Daarom een hoop ek. Nou, dalk was dit die beste geskenk wat jy ooit gekry het. Dalk was dit nie 'n fisiese geskenk wat jy gekry het nie, maar 'n groot droom wat waar geword het. Dalk wou jy nog altyd gaan rugby kyk op Loftus en dit het gebeur. Dalk was dit daai fiets wat jy nog altyd wou gehad het en jy so hard gehoop het dit gebeur en toe jy die boks oopmaak, toe sit hierdie fiets. Wat is daai geskenk? Bêre hom 'n bietjie in die agterkant van jou kop, ons gaan terugkom na hom toe. Nou in my lewe het ek ook al gunsteling geskenke gehad. Een jaar was dit 'n fiets wat ek baie graag wou gehad het en ek het gedink, "Sjoe, dit is die grootste geskenk wat ek ooit gaan kry. Groter gaan daar nie wees nie." Een jaar was dit 'n pop en ek het gedink, "Jesus, hierdie pop wat ek nog altyd wou gehad het, daar gaan nie 'n beter geskenk wees nie." Toe ek ouer raak, toe kry ek 'n selfoon en ek dink, "Sjoe, beter as dit gaan ek nie kry nie." Maar hierdie geskenke, jou gunsteling geskenk, jou beste geskenk wat ek gesê het berg daar aan die agterkant van jou kop, my gunsteling, my beste geskenk is nie naaste by so groot soos die grootste geskenk wat ek en jy kan kry nie. En daardie geskenk kan jy raai. Raai daar 'n bietjie onder mekaar. Dis die ewige lewe. Nou, dis 'n baie groot woord en dit klink baie vreemd, maar dit is basies wanneer ons sê wanneer ek vir die Here liefhet en my hart behoort aan hom en ek gaan die dag dood, gaan ek hemel toe. En dit is die grootste geskenk. Nou in julle lesie gaan julle 'n bietjie praat oor hoe julle dink hoe lyk die hemel. Maar vandag wil ek net vir julle deel en julle herinner dat wanneer ons 'n verhouding met Jesus het en wanneer ons sê, "Jesusie, hy is my beste pel," sê ons dit nie omdat ons dink dit is die regte ding om te doen, dis wat mense wil hê nie. Ons sê dit want dit is iets wat in ons harte leef, nê? Ons leef in ons harte met daai wete dat hy vir ons sonde gesterf het en dat hy vir ons ongelooflik liefhet. En dat niks wat op hierdie wêreld gaan gebeur, gaan maak dat hy my minder liefhet nie. En dan kom die Bybel en die Bybel sê vir ons dat wanneer jy hierdie verhouding het met Jesus, wanneer jy hom ken, wanneer hy jou beste pel is, wanneer jy regtig hard werk en probeer werk aan julle verhouding, want ons weet ook, ons is nie perfek nie, nê? Maar wanneer ek en jy werk aan hierdie verhouding, dan kry ons die geskenk van die ewige lewe. Ons kry die geskenk om in sy huis te gaan bly, in die hemel by hom. Nou wat 'n ongelooflike geskenk is dit nie, nê? Dit is die grootste geskenk. Groter is enige geskenk wat jy ooit op aarde gaan kry. Nou mag ek en jy so leef dat ons kan opgewonde wees oor die hemel. Dat ons kan opgewonde wees dat ons hierdie geskenk ontvang het en dat dit eendag ons in gaan wees. En dat ons eendag in die huis van die Here gaan bly. Geniet julle week, sterkte met al julle huiswerk en ons sien mekaar Sondag weer. Totsiens julle. Your God.
without touching the floor. Whoa! Okay, and then when I count to three, we're gonna jump up all together as high as you can. You guys ready? One, two, three. With all my